Goeiedag en baie welkom by ons oordeenkings. Vandaag gaan ons verder in Johannes 15, waar Jesus ons 'n waarskuwing kom gee. Vers 25. Daarom is dit nie vreemd dat hulle so maak nie. Ons lees mos in die skrif, hulle het niks van my gehou nie. Nou ek dink die Here besef dat ons as mense is gebroken. En die realiteit is dat ons ook baie keer nog foute gaan maak en dat ons baie keer nog verkeerd gaan optree en dat dinge nie altyd gaan uitwerk nie. En ek dink die Here besef ook dat wanneer hierdie tipe van dinge met ons as mense gebeur, dat ons vir God gaan kwaad wees en dat ons dalk vinger gaan wys na hom. Maar Jesus kom waarsku ons ook en kom sê dit ook vandag, dat dit is nie vir hom vreemd nie. En vir ons as volgelinge moet dit ook nie vreemd wees as daar iemand in jou lewe is wat kwaad is vir God en wat die Here blameer vir goed nie. Want hierdie mense het seer. En wanneer mense seer het, is ons geneig om vinger te wys en na ander te kyk, na die oorsaak. En hulle kyk gewoonlik na God en sê dis die Here se skuld omdat hierdie of hierdie gebeur het. Dis die Here se skuld omdat dinge nie uitwerk. Dis die Here se skuld omdat ons nie werk het of daar die slegte omstandighede gebeur het nie. Maar in dit kom waarsku die Here ons en sê dat hierdie goed gaan gebeur. Maar jy as sy volgeling, as sy kind, as sy vriend, hoe tree jy op teenoor hierdie mense? Hoe tree jy self op met hierdie mense in gesprekke wanneer hulle sê, dis God se skuld? Leef jy liefde of is jy verbaas dat wanneer mense iets sê teenoor God, wanneer dinge nie goed gaan nie? Nou ek daag jou uit vandag, mag jy in gesprek gaan met iemand wat dalk kwaad is vir God, wat dalk vinger wys na God? En mag jy liefde leef, mag jy hom dalk net ondersteun en help, en dat hy sal besef, dat God is nie 'n vyand nie, God is nie een wat hartseer veroorsaak nie, maar hy is 'n God wat hom wil help, of haar wil help, deur hierdie moeilike tyd. Kom ons bid dit saam. Here, baie baie dankie, dat ons kan weet, dat Here, daar gaan dinge verkeerd gaan, en Here, daar gaan mense wees, wat op vinger wys na u toe, en u blameer vir dinge wat verkeerd gegaan het, maar Here, mag ons as u volgelinge, hierdie mense help. Hierdie mense help besef, Here, dat U is liefde en dat U omgee en dat U daar is vir ons en dat U ons deur dinge wil help. En nie net dat U vyand is en dinge wil veroorsaak in ons lewens nie. Here, mag ons perspektief van hierdie beter raak in elke liewe mens wat dalk kwaad is vir U en wat dalk in vingerwys is teenoor U. Here, mag daar vrede en genesing oor hulle kom en mag dit dalk deur ons gebeur. Mag hierdie dinge ons nie verbaas en onkant vang nie, Here. Maar mag ons voorbereid wees vir dit wat kan gebeur. Ons bid dit alles in die mooiste naam van Jesus. Amen. Baie dankie, lekker dag, goed gaan. Maandagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.